En so het die tyd aangebreek vir die volgende Walk for Jesus. Die Walk for Jesus is 'n opwindende geleentheid wat 3 keer 'n jaar plaasvind. Ons stap op dieselfde dag reg oor Suid-Afrika vir Jesus. Vir die Oosrandse Walk for Jesus kom ons bymekaar op 2 Augustus. Dis 'n Sondag om 12:00 by Laerskool Concordia in Rietfonteinstraat, Boksburg. En ons stap 'n 2 km roete tot by Isdrein Mall en terug tot by die skool. Voordat ons begin, sal elke persoon wat deelneem 'n paar Bybeltjies kry om uit te deel aan die omstanders terwyl ons stap. Ons sing ook vir Jesus terwyl ons stap in die straat en ons waai vla. En dit is net 'n awesome geleentheid om Jesus se naam groot te maak. Ons bid ook vir ons gesinne en vir ons land. Hoop om julle daar te sien. Indien julle enige meer besonderhede verlang, skakel my gerus. My naam is Ronel. 082-492-7702. Alle eer aan Jesus. I mean never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I mean never zoom over the enemy, but I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. I mean never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never zoom over the enemy, but I'm in the Lord's army.